Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Openbaring 21 vers 4 is sekerlik een van die bekendste verse in die Bybel. Meeste Christene ken dit, want dit is 'n vers wat baie aangehaal word. Maar soms moet 'n mens net hierdie vers stadig lees, asof jy dit vir die heel eerste keer hoor. Daar staan: En God sal al die trane van hulle oë afvee, en daar sal geen dood meer wees nie. Ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verbygegaan. Die woordjie al maak hierdie vers baie kragtig. Nie die meeste trane nie, elke traan. Nie net die betekenisvolle trane nie, maar elke liewe een van hulle. Die trane wat jy gestort het op die dag toe jy daardie diagnose gekry het. Die trane wat jy gestort het by die graf van 'n geliefde. Die trane in jou motor op pad huis toe na gesprek met iemand wat jou gebreek het. Die trane in die oggendure toe angs jou nie wou los nie. Die trane oor 'n kind wat van die geloof af weggestap het. Die wat niemand gesien het nie. Die stil, private, verborgde trane waarvan niemand weet nie. God het elkeen gesien. Hy het nie 'n enkele een gemis nie. Hy het rekening gehou op 'n manier wat jy nie ten volle sal verstaan totdat jy daardie oomblik voor hom staan en hy die laaste trane self sal afvee nie. Die skepper van die heelal, die een wie se woord die sterrestelsels tot bestaan geroep het, wat met sy eie hand elke spoor van elke hartseer wat jy nog ooit gedra het, verwyder. En dan die verklaring. Die eerste dinge het verbygegaan. Weg vir altyd. Geen dood, droefheid, geween of moeite sal daar meer wees nie. Dit is God se laaste woord oor lyding. Hy ignoreer dit nie. Hy verklein dit nie. Hy spreek dit spesifiek aan in die mees liefdevolle daad denkbaar. Weet vandag, die trane wat jy huil, is nie verlore vir God nie. Hulle word raak gesien, geken en die beste van alles, hulle het 'n vervaldatum. Here, U is bewus van elke traan wat ek nog ooit gestort het. Die in die openbaar, as ook die in my eie privaatheid. Die van jare gelede, as ook die van hierdie week. Ek bring hulle almal vandag na U toe. Dankie dat hulle vir U nie verlore is nie. Dankie dat U eendag met U eie hand elkeen sal afvee. Ek loof U daarvoor. Amen.